Welkom terug. Die Swartkops getuimonding is 'n rivier en see ekosisteem wat eens 'n voël- en visparadys en 'n gewilde ontspanningsplek was, maar nie meer nie. Saans die daaglikse getuie kan nie meer al die chemiese en rioolbesoedeling wegwas nie. Die besoedeling bereik nou sulke vlakke dat selfs die bekende Redhouse riviermilm, een van die oudste swemgebeurtenisse in die land, nou iets van die verlede is omdat dit 'n gesondheidsrisiko vir die swemmers inhou. Peer het gaan rondsniffel. Aan die boelhoop van die Swartkops rivier getuimonding naby Port Elizabeth is hierdie kosa ritueel 'n heel gewone weeklikse ding. Familie en vriende geniet die buitelug sonder om 'n gedagte te gee aan die moontlike besoedeling. Die getuie neem die diereafval die see in. En soos die uitgaande getuie die vleiland en moddervlaktes bloot lê, skarrel krappe, krewels en ander klein prooi om skuilings te soek wanneer voëls, vissermanne en aasoekers op hulle toesak voor die getuie draai. Die Swartkops getuiriviersisteem, een van die laaste lewende getuiriviersisteme in 'n stedelike landskap in ons land en in die wêreld. En dis 'n wonderlike plek. Dis die tuiste van miljoene der miljoene klein seevisvingerlinge wat die hele lewens kom afskop. Hier's veiligheid, hier's kos. Voëls uit die noorde uit migreer hiernatoe. Net een probleem. Hierdie stelsel is onder ontsaglike druk. Mense is besig om hierdie modderbanke op te grawe op 'n konstante grondslag op soek na aas. Onwettige kiefnette word hier gespan. En dan natuurlik chemiese, industriële en rioolafval. This is terrible. Yeah, no, this is serious. Hierdie is 'n dodelike mengsel van riool en industriële afval. During the last 3 days, the sewerage has been flowing down day and night. The smell, I can tell you, is absolutely ghastly. This is sewerage coming down here towards the community of Aloes and then the Swartkops Estuary. Jenny Rump monitor al vir jare die besoedeling en die uitwerking daarvan op die monding en die gemeenskap. Die Swartkops bewaria is een van die oudstes van sy soort. Sy sê mense is al sedert haar kleintyd bekommerd oor die stand van die rivier se getuimonding. All my life I have been here. Many years, and then my mother and her family were here before. And I remember so well what my mother used to tell me about how life was here. And when I was a little girl, I know how beautiful it was. And it hurts me very much now when I see how things have become. The main thing in my eyes is the pollution. It's not just litter, but it's pollution, sewerage pollution, industrial pollution. Terrible things are coming into this estuary of ours. Things that should not be happening. Eileen Lehender noem die gemeenskap van Aloes die vergete mense, want Jenny is die enigste een wat hulle waarsku as rioel in die rivier aan die kom is. Die Easter weekend gebeur die verskriklikste ding met ons. Alles kom toe nou af. Dit was kimbies, dit was kondome op jou toe die dier wat lê en dit is die verskriklikste stront wat die verbygeloop het. Jy kan nie eens jou neus by jou huis uitsteek nie. Nou, wat s'n effek het dit op julle gesinne? Op ons gesinne meestal ons kinders. Ons kinders moet dan deur dit loop. Ja. Om by na die busstop toe te gaan. Ons kinders slaan uit as hulle kry vel uitsla en dit begin te juk, spuisies, diarree. Nog iemand wat bekommerd is oor die besoedeling is Neville Plaatjies, 'n plaaslike visserman wat sedert 2006 hier lyn nat maak. Vroeger die jaar het hy en sy vriend Simon Chulwa geskiedenis gemaak toe hulle hierdie allemintige swaardvis van meer as 45 kg met 'n gooinet uitgetrek het. Hoe so 'n vis in 'n getuimonding beland het, weet geen mens nie. Van Redhouse af tot die Blue tot by die mond van Swartkops. Is baie besoedeling, vullisse wat in die water in gaan. En eindelijk wat daar nie baie beindruk van Swartkops rivier is die voëlse lewe hier. As ons mens die rivier besoedel, dan gaan baie van die diere gaan nie meer kan leef in die rivier, die baie gaan miskien doodgaan.
Jenny het al langs die Swartkopsrivier afgesoek na die oorsprong van die besoedeling en die sonnebok in Uitenhage gevind. Dit lyk asof Uitenhage se rioolwerke eintlik as rampgebied verklaar moet word. Gedeeltelik behandelde industriële afval en selfs rou riool beland na bewering gereeld die afgelope 7 jaar in die rivier. The pump stations don't work. Instead of pumping the everything into the sewerage works, the solution is they just let it go into the stormwater canal. Now that is no solution to the problem. Die munisipaliteit se groot koppe sê daar is planne op die tafel om die probleem aan te spreek. The canals feeding into the estuary. There's a lot of industrial waste sometimes, sewage, that kind of thing. How do we address that? People are zooming into the municipality because of our sanitation problems. And we're saying we need to do better as well as the municipality to improve our infrastructure. We've got the sanitation master plan for the municipality that attempts to say this is where we want to take the city when it comes to our sewage problems. Die goeie nuus is dat die Uitenhage rioolwerke teen 'n paar miljoen rand opgegradeer gaan word. Maar die slegte nuus is dat daar nie vir pompstasies begroot is nie. Die riool sal dus net aanhou vloei en met die Motherwell kanaal deur die uitgestrekte townships na die getuimonding gedra word. Volgens Jenny kan dit ook die hoofbron wees waar die plastiekbesoedeling vandaan kom. Dit vat 20 jaar vir plastiek om in water af te breek. En dan is dit reeds 'n giftige skakel in die voedselketting. Die getuimonding is 'n kleuterskool vir jong seevis. Hulle gaan skuil daar totdat hulle groot genoeg is om terug te gaan see toe. Hierdie is een van die punte waar Dr. Strydom en Paula, 'n navorsingsstudent, probeer uitvind hoe lyk die visse wat hier in en uit swem by die riviermond. Dr. Nadine Strydom is 'n marinebioloog van die Nelson Mandela Metropoolse Universiteit. Sy sê die impak van swaar metale op die monding is nog nie werklik bereken nie en daar's geen twyfel dat die ekosisteem wel onder druk is nie. This species here is a very important food fish in these estuary nursery areas. Ja. This is the estuary around herring. Dis belangrik om die uitwerking van besoedeling op die visse in die riviermonding te bepaal, want omtrent 80 vissoorte gebruik dit as blyplek terwyl hulle groot word. Die swaar metale sink na die bodem waar dit met verrottende plantmateriaal verbind. The detritus forms a binding medium for all these chemicals and metals. And then other animals come and they eat that. From bacteria through to prawns, they start accumulating those toxins. And the fish and the birds that are at the top of the food chain, they're actually the ones that sit with the highest load of chemicals in their bodies. So what we're doing is we're looking at the nursery use, where in the system the young fish are going, how long they're spending in the system, and then what pollutant loads they're actually carrying. And it's quite important because we don't actually have a good handle on pollution levels in fish that are being consumed by people in South Africa. En dis 'n mondvol. Hierdie getuimonding sal waarskynlik in die toekoms baie kennis oor die onderwerp oplewer. Nog navorsing word by Red House gedoen. Dit was eens die wegspringplek van die bekende Red House riviermyl, een van die oudste swemgebeurtenisse in die land. There's a lot of recreation going on here. But what happened to the Red House Mile? For the last 3 years, we haven't been able to have the Red House River Mile here. What a disgusting situation we're in. Why was it cancelled and who cancelled it? It was the Metro who cancelled it because they could not guarantee the quality of the water. Van sy oorsprong in die Baviaanskloof tot waar die rivier in die see uitmond, is die Swartkops 'n uitgebreide vleiland waar inheemse en trekvoëls hulle tuis maak. Dis juist daarom dat die Swartkops Bewaria aansoek gedoen het om die Swartkops getuirivierstelsel te verklaar as 'n Ramsar vleiland van internasionale belang. We would have to see that the overexploitation of bait sources is sorted out. We would also have to see that the illegal gill netting is sorted out. And we would also have to see that the pollution, our biggest problem, I would say, is sorted out. Cool, right. Like it, Manu, like it, like it. Lekker.
Pencil, wat sê jy? In 'n poging om armoede te verlig, is al 'n paar jaar gelede 'n program begin waar mense toegelaat is om aas te pomp en te verkoop om 'n lewe te maak. En dit was 'n baie goeie suksesvolle projek. Sedertdien het hulle gesê die vraag na aas is hoër oor naweke en hulle is toegelaat om 'n tuinvurke te grawe. Die praktyk word sover bekend slegs hier toegelaat, maar daarom slegs op 'n Vrydag. Op ander dae moet die 50 of so wettige grawers kruiwelpompe gebruik. Hulle is op soek na wat vissermanne tapeworm noem. Mens kry R100 vir 5 en daar's 'n groot aanvraag na die wurms by vissermanne. Volgens voorskrif mag elkeen net 5 uithaal. Maar soos dit nou gaan, hou niemand juis by die reëls nie. Die soort ding versteur die modder van die vlei land en maak dit onmoontlik vir die krewels om in te grawe. Nog 'n probleem is die onwettige kiefnette wat 'n geweldige impak op jong visgetalle in die monding het. Die soort nette is onwettig in Suid-Afrika. Wayne Radman en 'n groep vrywilligers is op soek na gebreekte bottels wat die stroopers as katrolle gebruik wanneer hulle die nette uitgooi. Hulle het meer as 30 sulke nette hier gekry. En was dit nie vir die vrywilligers nie, was daar geen beheer oor die onwettige praktyk nie. Jenny glo, opvoeding en onderrig is noodsaaklik vir die voortbestaan van die ekosisteem. With education, we are hoping to achieve a community that understands the bigger picture, that understands that the environment is not here forever if we misuse it. Die afgelope 25 jaar voeg sy al daad by die woord en leer mense oor die swartkops ekosisteem. Ek wil weer sien wie die vriendelike mense wees soos die soos ek 2006 en 2007 gesien het. En ek so en dan saterdag baie gesinne gesien met hulle kinders kom hou hulle pikniks agtermiddag. Maar deesdae jy sien min nou de soos ek dit kan aanneem as die moeders seker bang hulle kleintjies raak siek van die water of so kom iets oor. Neville en Jenny streef na die hoogste standaarde en dis ook wat benodig word voor die riviermonding as 'n Ramsar vleiland van internasionale belang erken kan word. En as al die rolspelers saamwerk, kan die spreekwoordelike gety dalk gedraai word, die stank gestop word en hierdie unieke ekosisteem vir die nageslag bewaar word. The most poignant part of that piece is that collection of photographs from the 1950s. You realize how much we've lost. What worries me is the fact that so many people's lives and livelihoods will be affected by this. Na die onderbreking, stekelrige affære in, Simon says. Mm-hmm.